Pappa, Ja. Wat 'n interessante instrument het pa hier in pa se hande? Ja, dit is 'n interessante instrument. Dit is 'n slim laaier, 'n slim batterylaaier. En wat doen dit? Hy is eintlik baie lekker as jy karre het wat baie lank staan. Veral soos by ouer mense. En hy is baie maklik hanteerbaar. Hy is vol outomaties en hy kan die nuutste batterye hanteer. En wat doen hy? Wat is sy werk? Hy laai en hy hou batterye gelaai. So is dit iets wat jy opkoppel en jy los hom dan laat hy oornag byvoorbeeld laai? Jy kan hom opkoppel en dan net gewoonweg los vir 2, 3, 4 dae. Hy reël homself. Dit is hoekom dit 'n slim ene is. Sodra die battery vol is, dan sny hy homself af en dan los hy dit, en as hy weer onder 'n sekere vlak daal, dan begin hy weer laai. Okay, so hoe koppel 'n mens hom aan? Is eintlik baie maklik, want alles op hierdie ding is outomaties. Ek het hom nou reeds ingeprop. Somme in 'n muurprop. Ja, in 'n muurprop. Huismuurprop. Ek gebruik 'n verlengde kabel. Dan sit ek hom hier ergens neer waar hy veilig is dat hy nie kan val nie. Dit is die twee koppelstukke. Jy moet nie met hulle aan mekaar raak nie. Okay, anders word jy geskok. Nee, hy sal nie skok nie, maar hy kan 'n vonk trek en jy kan skrik en dit laat val. Okay. Veral as jy nie baie versigtig is nie. Jy doen altyd die rooi ene, die positiewe ene, eerste. Nou, hier is my battery. My rooi ene is gemerk rooi en het 'n gewonelike rooi draad aan. Maak hom netjies oop en koppel hom versigtig hier naby die batterypool. Enige plek hier in die omgewing is goed genoeg. Soos jy sien, ek het nog steeds die negatief, die swart een in my hand. Nou gaan ek hier in en ek koppel hom op waar hy lekker maklik is. Maak seker, onmiddellik lees hy hom. Ek sien dat hierdie battery is so 3/4 vol en hy is nou besig om te laai. Hy laai op tot 14.56, 14 daar in daai omgewing, maar hy gaan nie oor 15 nie, hy mag nie oor 15 gaan nie. Okay, so hy weet dan wat hy moet doen. Hy weet presies wat hy moet doen. Hy is nou besig om te laai, kalm en rustig. Jy kan hom nou net gewoon neersit en dan oor 'n lang rukkie kan jy gaan kyk of jy kan môre kom kyk. Hy doen alles op homself. Okay. Vroeger kon jy dit nie doen nie, want dan het ons vir die ou tyd het ons trickle chargers gebruik, maar die probleem met die ander ouer stelsels is, hulle hou aan kragstoot in die battery en dan kan jy kry dat die battery pop. Hy bars. Hy kan bars, maar hy swel. Okay. En dan is hy klaar, dan is hy stikkend. Ja. Met die ding kan dit nie gebeur nie. Dit is waarom ek al daai ander ou goed uitgegooi het en met hierdie nuwes begin werk het. Okay. En waar kry mens hierdie goedjies, hierdie instrumente in hande? Dit is redelik maklik verkrygbaar. Beste plekke waar ek hulle gewoonlik kry is by Battery Center of een van daai maatskappye. Okay. Of 'n redelike groterige handelaar wat motoronderdele verkoop. Hulle het meestal van die, hulle het 'n verskeidenheid en 'n verskeidenheid van pryse ook. Ek het vir hierdie ene gekies, dis die grootste ene. En omrede dat ek soms ook groter batterye laai as vir hierdie klein karretjie. Hierdie is nou die kleiner karretjie, hy het 'n kleiner battery in, maar as jy by groter karre kom wat groter batterye, kan die heel kleintjies is nie so effektief nie. Is dit veilig om gereeld om te laai? Ja, dit is. Daar is geen probleem mee nie, omdat dit 'n slim charger is. Hy kan besluit wanneer hy laat. Jy kan op vakansie gaan vir 'n week en hy hou vir jou die battery op pyl. Okay. Alright. Baie dankie. So as mense meer inligting wil hê oor hierdie en hulle wil vir Gemoedsrus kontak, hoe kontak hulle Dit is maklik. Kyk 'n bietjie laer af of onder toe en daar is telefoonnommers en daar is 'n adres. En dan wil ons ook graag vra dat u vir ons like, soos dit hulle normaalweg noem, en dan kan u kyk na die nuutste video's wat ons uitstuur, want ons opgradeer hierdie video's byna elke week.